meer als welkom hier bij ons. Ik is so dankbaar, jy is hier en vir julle wat ingeskakel het. Mag jy die Here se vrede en sy liefde en sy teenwoordigheid ervaar, ook op jou leven vandaag. Ons reis bring ons bij die evangelie volgens Johannes. So, ek hoop jy het jou Bijbel bij jou, dis die regte ding om te doen. Kom, ons maak het op en ons lees saam. En die bezoekers wat hier is, wil ik net sê hartelijk welkom. Ek is so blij vir julle ook, vertrouw dat die woord ook vir julle baie speciaal en baie kostbaar gaan wees. Johannes 3, vanaf die 9e vers. Nicodemus antwoord en sê vir hom, hoe kan hierdie dinge gebeur? Jesus antwoord en sê vir hom, jy is die leraar van Israël en jy weet hierdie dinge nie? Voorwaar, ek sê vir jou, ons spreek wat ons weet en ons getuig van wat ons gesien het en jylle neem ons getuienis nie aan nie. As ek jylle van die aardse vertel en jylle nie glo nie, hoe sal jylle glo as ek jylle van die hemelse vertel? En niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het, namelijk die seun van die mens wat in die hemel is. En soos Moses die slang in die woestijn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, zodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, wat die ewige lewe kan hê. Want so lief het God die wereld gehad, dat hy sy enige gebore seun gegee het, zodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Want God het sy seun in die wereld gestuur, nie om die wereld te veroordeel nie, maar dat die wereld deur hom gered kan word. Want hy wat in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, is al reeds veroordeel, omdat hy nie geglo het in die naam van die enige gebore seun van God nie. En dit is die oordeel. Die lig in die wereld gekom het, en die mense die duisternis liever gehad as die lig, want hulle werke was boos. Want elkeen wat die kwaad doen, haat die lig en kom nie na die lig nie, dat sy werke nie bestraf mag word nie. Maar hy wat die waarheid doen, kom na die lig, sodat sy werke geopenbaar kan word, dat hulle in God gedoen is. Tot sover. Vader, ons weet dat u huis is een huis van gebed, staan geskrywe, my huis moet een huis van gebed genoem word, hierdie plek van samenkomst is ook die huis waar die gees woon in ons midde, en Heere, ons wil bid dat die woord sy regmatige plek in ons leven sal kry vandag. Geef vir ons opmerksame hart en gee dat ons gewillig sal wees om ons te verneder voor die krachtige hand van God. Gee dat ons die woorde sal ontvang as die woorde van die ewige lewe. Here Jesus het op een dag vir die disciples gesê, toe die ander mense sê, maar hierdie woord is hard. Wie kan daarna luister? Dit staan ons so geskryf in hoofstuk 6, en baie het weggegaan, en het gedraai na die disciples en gesê, maar wil julle nie ook gaan nie? En die kinders het gesê, die disciples en vooral Petrus, hy sê, Here, maar hy die woorde van die ewige lewe, na wie toe sal ons anders gaan? Ons wil ook vanmorgen sê, Here, na wie toe kan ons anders gaan? Na wie toe kan ons ons anders wend in hierdie wereld, as om ons toevlug na u toe te neem? U is een rots, u het sy rosvesting, ons kan onder u vleel skuil, u woord is die rugsnoer, dit geef vir ons lig, en dit toon ons die weg van saligheid. Gee, Here, dat die woord vanmorgen sy werk innerlik deur die gees in ons leven bewerkstellig, om Jesus ontwil. Amen. So, na aanleiding van verlede week, die van julle wat hier was, of die wat geluister het, het ek mos gesê dat ek oor spesifiek in hierdie gedeelte van Johannes wil praat twee boodskappe, deel 1 en deel 2, waar ek verlede week gepraat het oor wat beteken dit om weer gebore te word, wil ek vandag met jou praat oor wedergeboorte. Hoe kan hierdie dinge gebeur? Hoe gebeur dit? Hoe doen God dit? En vertrou ek dat die vraag, wat Nicodemus gevra het, dat ons ook vandag antwoord op dit gaan kry. Dit was die laaste vraag, wat Nicodemus gevra het.
sy allerlaaste vraag. Dit het hierdie gesprek tot die einde gebring volgens Johannes, daar was nie nog een vraag nie. So die laaste vraag, Nikodemus het een paar vragen gevra, en sy heel laaste vraag aan Jezus, hy hoor wat Jezus sê, maar sy vraag is, maar hoe kan die dinge gebeur? Hoe gebeur het? Hoe gebeur het? En nou lees ons, dat Nikodemus in dit, eintlik probeer verstaan. Hy probeer verstaan, hoe vind die wedergeboorte plaas? Hy probeer verstaan, wat is die krag daarachter? Hy probeer verstaan, hoe ontstaan dit? En in vers 10, begin Jezus met een teenvraag. Hy antwoord nie sy vraag nie. Jezus begin eers met een teenvraag. Hy sê vir hom, Nikodemus, voorwaar, ek sê vir jou, ons spreek die dinge wat ons weet, maar voordat hy dit doen, maak hy eers een stelling. Hy sê, maar jy is een leraar van Israël, en hy maak een stelling in die vorm van een vraag. En jy weet hierdie dinge nie. Jy is die professor van al die professors, jy is die leermeester van al die leermeesters. Is jy nie veronderstel om te weet nie, so hy sê vraag. En jy is ons veronderstel om van beter te weet, jy dan die Bybel by jou, jy die oud-testamentiese geskrifte. Ek bedoel, Nikodemus, as jy die leraar van alle leraars is, hierdie allerbelangrikste saak wat aan die hart lê van elke mens se saligheid, hoe is het dat jy dit nie verstaan nie? En nou kom Jezus en hy slaan een spyker diep in. Hy sê vir hom, Nikodemus, jy het nodig om te weet, ons spreek wat ons weet. En ons getuig wat ons gesien het. En julle neem ons getuienis nie aan nie. As ek julle van die aardse dinge vertel, en julle glo nie, hoe sal julle glo, as ek julle van die hemelse vertel? Want ek, die seun van die mense, kom uit die hemel uit. As die aardse goed, as jy dit dan nou eers verstaan nie, en jy wil dit nie glo nie, hoe op aarde gaan julle glo die dinge wat in die hemel is, wat ek julle vertel? En eintlik wat Jezus doen is, want hy verduidelik mos vir my sê, vir ons, dat hy kom van bo, niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe het in die hemel neergedaal het, die seun van die mens. Ander woorde, wat ek sê, kom van bo af. Wat ek sê, kom uit die hemel uit. My gesag kom uit die hemel uit. Ek kom uit die hemel uit, my gesag is uit die hemel uit, ek is gestuur uit die hemel uit, ek kom van daar. En as julle daar wil kom, waar ek heen gaan, dan moet julle luister wat ek sê. Dis my gesag. Ons weet waarvan ons praat. Ek was daar, ek kom van daar af. Dis nie raai nie. My gesag kom vanuit die hemel. Ek self kom uit die hemel uit. Nou vertel ek vir julle wat die Vader vir my gesê het. En dan die eerste belangrike ding wat Jezus doen is, hy bring vir hom een groot illustrasie van die kruis. Nummer 1, die groot illustrasie van die kruis. Hy kies, en ek bedoel, baie van ons worstel baie lang met, hoekom Jezus nou hier sê wat nou hier volg, dit voelt so uit plek uit, dit voelt so uit sink uit, is het regtig nodig om dit te gesê het? Absoluut. Eers as jy dit verstaan. Hy kies, heel moontlik, best moontlik wil ek glo, die grootste illustrasie in die Ou Testament, wat hy ooit kon gebruik het, gebruik Jezus. Om die nuwe geboorte, die betekenis daarvan, of dan die dinamika, wat achter die nuwe geestelike lewe lê, vir Nikodemus, die leraar van alle leraars, uit te lê en te verduidelik. Om dit te kan doen, sê Jezus vir hom, soos Moses, die slang, in die woestijn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word. Sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Nou, daai woorde slaan Nikodemus se gedagtes terug 1600 jaar in die Joodse geskiedenis. Woem! Vat hom al die pad terug. Hy vat hom terug so ver as Numeri 21. Jy kan daarna luister, of jy kan saam met my daar lees. In Numeri 21 vers 4 tot 9, toe Jezus dit sê,
kan Nicodemus, wat die leraar is, en hy het die wetboeken van Moses geken uit sy kop uit, hy was die beste van die leraars, hy het oombliklik geweet wat Jesus vir hom sê. En het gaan hier oor, in Numeri 21 vers 4, toe hulle van die berg Hor af, die volk Israel, op pad weg is naar die Skeldsee om die land Edom deur te trek, het die siel van die volk op die pad ongeduldig begin word. En in hulle ongeduld, hierdie volk, toe begin hulle kla en hulle sê, teen God en teen Moses, sê hulle, begin hulle, waarom het u ons uit Egypte laat optrek, om in hierdie woestijn te sterven? Nou begin die klagtes. Daar is geen brood hier nie, hier is die water nie. Ons siel walg van hierdie elendige kos. Ons is siek en sat vir hierdie manne story. En toe stuur die Here giftige slange onder die volk wat hulle gebyt het en baie mense uit Israel het gesterwe. Omdat hulle so kla voor die Here, so murmureer oor alles, toe stuur die Here klomp slange onder die volk, baie mense het gesterwe. En toe kom hulle by Moses, hulle sê, ons het gesondig teen die Here en ons het teen u gespreek. Moses, vergewe ons, die Here moet ons vergewe. Hulle kan dadelijk achterkom, wat gaat hier aan? En hulle sê, ons moes het nooit gesê het nie, ons is so jammer, nou begin hulle. Hy sê, asseblief, bid net vir ons, bid vir ons. Want hulle sê ook, bid tot die Here dat hy die slange van ons wegneem. En Moses bid, en hy vraag die Here, Here, asseblief, antwoord my weer hierdie keer. En toe hy dit gedoen het, toe staan daar, daarop sê die Here aan Moses, maak vir jou een giftige slang en sit het op een paal, dat elkeen wat gebyt is en hy kyk naar die slang wat op die paal is, wat jy maak, hy sal lewe. En Moses het een koperslang gemaakt en hy het op een paal gesit, hoog bokant, sodat mense van ver af die koperslang kan sien. En als een slang iemand gebyt het, en hij kijkt naar die koperslang, het hy in die lewe geblei. Jesus sê, Nicodemus, jy moet nou mooi oplet, want dit is wat met mij gaan gebeur. Nou, vir hulle was het afgryse. Ek bedoel, hierdie ding wat gebeur het, is afgryselike ding. Maar dit het twee kante. Dit is afgryselik, maar is ook heerlik. Enerzijds is het vreselijk afgryselik, want mensen sterf met die giftige slange waar die mensen byt, in groot getal en al die lyke lê daar opgeblaas met al die gif. En die andere kant is het heerlijk, want God voorsien genezing en heling en die leven vir enige iemand wat kyk, kan zien die wonderwerk in sy lichaam, die gif is weg en hy lewe. En allemaal begin roep en sê, trek die sieke, sleep hulle nader en lig hulle geliefde sy kop op en sê, kyk het naar die slang. En soos wat hulle begin, hulle vestig hulle aangesig en hulle oë, hulle begin fokus in die oomblik en moet kyk vir die slang, kyk naar die koperslang, in die oomblik as hulle kyk naar die koperslang, dan al die werk van die gif verdwyn het, hulle lichaam, hulle word gesond, en hulle lewe, hulle sterwe nie. Dis al wat hulle moes doen, hulle moes net kyk naar die koperslang, en as hulle kyk naar die koperslang, dan kom daar genesing in hulle lichaam. Nou, wat Jesus hier doen, in Johannes 3, hy doen iets verbuisterend. Ek en jy sal ons leven nooit kan vergeet nie. Wat Jesus sê, hy sê hierdie beeld, wat julle nou gesien het in die woestijn, wat ek nou vir jy vertel, Nicodemus, 'n sondige wereld, 'n stervende sondige wereld, as hulle net wil opkyk na die versoenende kruis na my, wat verhoog gaan word, sal hulle lewe, en hulle sal die ewige lewe ontvang. As 'n sondaar net na my kyk, in geloof, en hy glo in my, sal hy lewe. Ek sal hom die ewige lewe gee, soos Moses het gedoen het, so dat vers 15, elkeen wat in hom glo, die seun van die mens, wat op een paal opgelig gaan word, soos waar die koperslang opgelig was, en die mens het gekyk, as hulle my oplig op die paal, elkeen wat glo sal lewe, gaan die ewige lewe ontvang by my.
So die details van hierdie, ons moet het nou iets noem, hierdie analogie, as jy dan nou wil, wat Jesus gebruik het, of miskien een makkelijker woord is, een vergelijking, of as jy dan nou wil, een ooreenkomst. Die ooreenkomst, wat die analogie is, tussen wat hier in die woestijn gebeur het, en met Jesus gaan gebeur, is die ooreenkomst is, mens het naar die slang gekyk, hulle het gelewe, wie naar my kyk, sal lewe. Maar jy moet kyk met geloof. Hy sê, wie glo in hom? Dis nie net te kyk nie, dis nie net te waarneming nie. Jy moet met geloof kyk. Al moet geloof in jou hart wees, as jy kyk naar die kruis, die wat in die kruis gesterf het. Nou vriende, een mens sal nou wonder, enige genade, is het nou nodig om so beeld te gebruik? Slange is toch symbolisch van sonde. Ik bedoel, Genesis 3 sê, dat die sonde het naar Eva toe gekom in die vorm van een slang, die duivel homself. Want Openbaring, is ook interessant dat die Bijbel in Genesis 3 net sê, dis die slang, maar die verklaring van die slang leen in jou laatste boek in die Bijbel. In die eerste boek ontdek jy die slang, in die laatste boek krijg je verduideliking. In die laatste boek Openbaring 12 en hoofstuk 20 sê dit al twee. Die oude slang wat genoemd wordt duivel en Satan, die oude draak, die oude slang wat genoemd wordt duivel en Satan. So ons weet, dis die duivel. So die duivel, die sonde, want in hom is die eerste sonde gevind. So die sonde kom naar Eva toe en kom versoeken. En die duivel sê van, kijk hy vrug, en sy gaan vir dit. So eindelijk was die ooreenkomst om die analogie te gebruik van die slang, die perfecte, volmaakte symbool van sonde. Want die slang stel die sonde voor, die duivel homself. Met gevolg, Moses het nie een werkelijke slang op een paal bo die aarde verhoog nie, hy het een koperslang gemaakt, en hy die koperslang het hy aan die paal gevestig. Wel, die Bijbel is duidelijk. Misschien moet ek en jy net gauw een stapje door die Bijbel gaan neem. So kort wandeling. Die Bijbel sê dat Jesus Christus het vir ons sonde geword. Inderwaarheid, hy die slang geword. Hy het die sonde geword. Hier staan dit in soveel woorde in Romeine 8 vers 3. God het wat vir die wet onmoontlik was, omdat het krachteloos was door die vlees, door sy eie seun in die gelykheid van die sondige vlees te stuur. En dit terwille van die sonde veroordeel in die vlees. So Jesus moes sonde word, hy moes een aardse lichaam aanneem, en toe moes hy sonde word, want die 2 Korintiërs 5 vers 21 sê, want hy het om wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaakt, zodat ons kan word gerechtigd van God en om. Hoekom denk jy, het Jesus in Getsemane sy sweet, soos bloeddruppels op die aarde geval, toe hy die sonde op hom begin neem van die wereld, en hy moest die beker tot die laatste droesel, moest hy die wijnbeker van sonde, hy moest tot die laatste droesel, moest hy op hom neem. Hy moet die sonde van die wereld op hom neem, hy moet die ongerechtigheid op hom neem, hy word sonde, hy word sonde, hy het hom sonde gemaakt. Soos die slang sonde symboliseer, het Jesus sonde geword. Die Seun van God, die Heilige Seun van God, het sonde geword. Sal hoe God my en jou van ons sondes kon verlos? Let to become like us, sin. Had to die on the cross. Ek bedoel, Galasiërs 3 vers 13 sê, vervloek is elkeen wat in die kruis hout hang. Kust! Jy wat aan die kruis hang, is vervloek, want jy sonde. En hy het op hom geneem. Vir my en vir jou. Gaan wonder, God gaan mense wat het nie glo en aanvaar, en om aanneem vir ewig hel toe stuur nie. They deserve it. They really deserve it. Na alles wat hy gedoen het, en jy krap God in sy gezag, en jy gooi dit terug in sy gezag, you will pay for eternity in hell for your foolishness. Let it be known. God is ook een verterende vuur. Hy moest dit met sy seun doen, zodat ek en jy vir ewig in die poorte van die hemel kan instap. Dat ons vir ewig saam met hom kan wandel in die nuwe Jerusalem.
dat ons vir ewig die ewige lewe kan hê, dat ons vir altyd sy kinders kan wees, wat die buite prys. Nikodemus, verstaan jy? Nikodemus, soos Moses die slang verhoog het, moet ek verhoog word op 'n paal. Wow. Uit alle diere, alle reptiele, alle levende wesens, kies Jesus die perfekte simbool. Skielik is hierdie tekst vir ons baie kosbaar. Wat so vreemd was, is na in ons hart. Hy het dit vir my en jou geword. Oh, en hy leer dit vir die grootste leermeester in Israel. Hy leer dit vir hom. As 'n slang gekyk het, as 'n slang iemand gebyt het, en iemand kyk na die slang, het hulle gelewe. Die belangrike ding is, die kyk van geloof. You had to believe. En daarom sê hy in die volgende vers, sodat elkeen wat in hom glo, wie na hom kyk, op die paal en glo, die ewige lewe kan hê. Wow. Wie na Jesus kyk, wie in geloof na Jesus kyk, wie in geloof na die kruis kyk, lewe. Want jy gaan teenoor hom, gaan jy jou sonde bely, sodat hy dit kan wegneem, deur sy kosbare bloed. En ek wil net 'n ding hier sê, weet jy, dit maak nie saak, party mense, ek kry baie keer oproepe, ek het in die, oor 'n paar maande is ek 40 jaar, die einde januarie 40 jaar in die voltydse bediening, en ek wil net sê, ek ken ook al 'n paar stories, ek het altyd ook so jong rakker in die bediening was, en ek is so 1 jaar of 3, en ek hoor die ou pastore, praat so van die ervaring in die bediening, en denk ek, ja, wonder of ek ook eendag so oud kan word. Wel ek het, ek is ook nou aan die einde van 40 jaar, en nou wil ek vir julle ding vertel, ne. Hoeveel keer het iemand al voor my gesit met tranen en sê, maar my sonde is te groot. Ek dink nie God kan my vergewe nie. En dan sê ek altyd vir Paulus, hy is die grootste sondaar van alle sondaars, maar ek wil iets sê, ek gee nie om hoeveel keer die slang jou gebyt het nie. As jy weer na hom kyk, dan vergewe jy. Ek gee nie om hoe slig jy is, of hoe goed jy is, maar as jy net na hom weer kyk, dan vergewe jy. If you come with faith, if you come believing, hy vergewe, want hy is barmhartig, en hy is genadig. Vir geleentheid, om gered te word, vir redding en saligheid, kyk na Jesus. En jy weet, in die meeste gevalle, enige miserabele sondaar kan na Jesus toe kom. Maak nie saak hoe sleg jy is nie. Maak nie saak hoe ver jy gedaal het nie. Maar as jy na hom toe kom, die een wat sonde geword het, dan vat hy jou sonde weg. Hy dan nou sonde geword. Nikodemus, jy vra, hoe kan dit gebeur? Hoe vind hierdie nuwe geboorte plaas? Jesus het vir jou op 'n manier geantwoord dat jy tot die dag van jou dood nie gaan vergeet nie, Nikodemus. En wil jy my glo? Raai bietjie 'n paar hoofstukke verder in Johannes. Wie is die man van wie geskrywe staan in vers 39 van Johannes hoofstuk 19? Toe Jesus aan die paal hang, raai wie staan by die voet van die kruis en kyk vir hom? Nikodemus. Toe Jesus daar hang, en Johannes staan daar, en sy moeder, toe is daar nog iemand, wat stil staan en kyk, stil swaiend, en sy gedagtes gaan terug na daai nag, in die ou strate van Jerusalem, toe hy na Jesus toe gekom het, en gevra het oor die wedergeboorte, en hy vir hom vertel het, dat ek moet verhoog word, ek moet op 'n paal hang, die seun van die mens gaan op 'n paal hang, soos Moses die koperslang, en hy staan in die skare, doodstil, en sy oog is op hierdie man op die kruis, en hy kry die woorde, kom terug, die koperslang en Moses. Kyk hoe gaan hierdie mens aan, die hele wêreld, gaan soos mal goed aan. Kyk wie staan en huil, en Nikodemus staan, en hy kyk na al hierdie dinge, en hy kyk na die man aan die kruis, en hy sien 'n vriend die naas hom, so naby hom staan, Josef van Arimatea, Godvreesende man,
En hij kijkt en hij ziet die man staan met tranen in zijn oor. Stil en geschokt en bleek. En ik moet die me staan zo en kijk. En toen alles voorbij is, toe praat hij en Jozef met elkaar. En hulle sê, ons kan hier die man zo los aan die kruis nie. En nou staan daar. Jozef gaan en hij vraagt voor Pilatus. Hij heeft goede toegang bij Pilatus. En ek maar die lichaam krijg. En Pilatus sê, vat het. En nou lees ons vers 39. En Nicodemus, wat die eerste maal in die nacht naar Jezus gegaan het, het ook gekomen. In een mengsel van mirre en alweer van omtrent 100 pond gewicht. Hulle het die lichaam van Jezus geneem, dit in doeken toegedraai met speserye, soos die gewoonte van die Jodes om te begraven. En daar was op die plek waar hij gekruisig is, een tuin, en in die tuin een nieuwe graf waar niemand nog ooit in neergeleg was nie. Daar het hulle toe Jezus neergeleg, weens die voorbereiding van die Jode, omdat die graf nabij was. En Ravi is die een, wat 100 pond gewig van alweer bring, en alles wat daarmee saam gaan mirre, en hij helpt vir Jozef, en hulle draai Jezus sy lichaam toe, en hulle gaan plaas om in die graf. Nicodemus, nou verstaan jy. Now you understand. Maar dat is hier die einde nie. Want Jezus gaan, en Jezus sê in vers 16 vir hulle, want so lief het God die wereld gehad, vir Nicodemus, dat is enige gebore seun gegeet, so ek wat nog glo nie verloren gaan, maar eeuwige lewe kan hê. Want nou verduidelik hy vir hom, wat is die wortel van die evangelie? Nou verduidelik hy vir hom, wat is die wortel van die kruis? Nou verduidelik hy vir hom, waar is die oorsprong van al hierdie dinge? En hij sê vir hom, die hart van dit alles is die liefde in die vaderhart vir die mens. Omdat God die mens, die sondaars, so lief het. Kan je dit glo? Omdat God sondaars lief het, stuur hy sy enige gebore seun om sonde te word aan die kruis. Dit is die hart. So Nicodemus, jy lê en wonder, wat is in die, wat waar is die wortel van hierdie wedergeboorte, hierdie nuwe lewe, as iemand in Christus is sy nuwe skepsel, jy wonder waar lê dit, dis Godse liefde vir die mens, dat hy dit gedoen het, sy enige gebore seun. En die resultaat daarvan is, sodat elkeen wat in hom glo, elkeen wat in hom glo, elkeen wat in hom, ek sê, elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan, maar die ewige lewe kan hê. So die voorwaarde om in die lewe te bly in die woestijn was, kyk met geloof naar die slang. Die voorwaarde vir 'n sondaar vandag om die ewige lewe te beerwe is, kyk naar die een aan die kruis en glo in hom. Believe in hom. Sodat elkeen wat in hom kan glo. Ek wil afsluit. En ek moet my nou haas die tyd gaan, my nou vang, vers 17 en 18, want, God het sy seun in die wereld gestuur, nie om die wereld te veroordeel nie. Jezus het nie gekom om die wereld te veroordeel, maar om die wereld te red. Wie in hom glo, word nie veroordeel nie, maar hy wat nie glo nie, hy staan al reeds onder die veroordeling, want hoe kom hy reeds onder die oordeel staan, as jy staan onder jou sonde, as jy onder jou sonde staan, as jy klaar veroordeel, alle mense is reeds veroordeel, alle mense is veroordeel vir die hel, want alle mense is sondaars, maar wanneer jy in Christus kom, dan sien jy nie onder die oordeel nie, want jou sonde is weggewas, jy is vry, jy is gered. So hierin sien ons, om die wereld te red, moes daar een kruis wees. Net soos wat die slang die sonde verteenwoordig, verteenwoordig Jezus naar die sonde, hy het sonde geword. En wie naar hom toe kom, moet in geloof kom. Hoe die mens reageer, want die hele ding is nou, jy het nou lig ontvang vandag, jy het my nou gehoor, jy het nou die lig gekry, want hy sê, in vers 19, dis die oordeel, dat die lig in die wereld gekom het, en ons lees mos, in die woord daar in hoofstuk 1 vers 9, twee hoofstukke van tevore, dat die Bijbel vir ons sê, die waarachtige lig, wat elke mens verlig was aan kom in die wereld. Hy is die lig en die lewe van die mense. So Jezus is die lig, Jezus is die lewe. En wie in die lig wandel, wandel in Christus. So wat doen ek en jy wanneer ons die lig, die boodskap ontvang? Hoe reageer ons op die lig?
Nikodemus vra, hoe kan hierdie dinge gebeur? Jesus sê, deur die geloof, deur te kyk na die een op die paal, die een wat hang aan die kruis, die seun van die mens word verhoog. En wanneer hy daar hang, kan hy vergifnis aan 'n sondige wêreld. So, wat die stervende in die woestyn na gekyk het, was 'n koperslang. Wat 'n stervende sondige wêreld vandag na kyk, is die kruis van Christus, die een wat sonde in ons plek geword het. Nie na jouself nie, mense kyk na hulle self, hulle kyk na hulle eie goeie werke, hulle kyk na hulle eie vermoëns, hulle kyk na hulle eie slimmigheid, hulle kyk na eie verbeterings in hulle lewe, hulle eie prestasies, hulle eie godsdienstige pogings, niks kan jou help van dit nie. Nie 'n dooie duit, dis net die een, wat aan die paal hang, dis die enigste een, dit kan doen. Kyk na hom. Kyk na hom en glo. Vestig die oog op hom, die geloofsoog. Staan daar dan nie geskryf in Johannes 1 vers 12, wanneer die waaragtige lig gekom het en daar word hom gekyk en daar word geglo aan almal wat hom aangeneem het, het hy mag gegee om kinders van God te word, aan die wat in sy naam glo. Wie hom aangeneem het, het 'n kind van God geword. Wie hom ontvang in die geloof, ontvang die ewige lewe. Vriende, ek wil vir jou sê, daai paal, daai kruishout, wat Christus aangehang het, hy wat sonde geword het, het dit gedoen vir jou en vir my, en vir elke mens op hierdie aarde, sodat die wat dit glo, en hom kyk, en hulle sonde teenoor hom bely, absolute vergifnis van sonde kan ontvang. So ek sluit met die woorde, soos Moses die slang in die woestyn verhoog het, so moet die seun van die mens verhoog word, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Amen. Kom ons bid saam. Jesus, Jesus, Seun van God, die een wat verhoog is, een wat op 'n kruis, op 'n paal, vasgenaal was. Ons het vanoggend so baie daarvan gesing, die een wat verhoog is, die een wat gekruisig is, die een wat sy lewe gegee het. Wat kan ons sê? Wat kan ons sê? O, verwondering op verwondering. Ons kom na u toe, net soos ons is, sonder verskonings, net soos ons is, en ons vra u diepe vergifnis. Wees ons genadig en barmhartig. Dankie dat ek my oë kan ophef na die gekruisigde. En dat ek ook kan sê, ek is nou saam met hom gekruisig, en ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. En wat ek nou doen, doen ek deur die geloof vir die een wat sy lewe vir my gegee het. Help ons, Here, soos die Hebreërskrywer in hoofstuk 12 sê, die oog gevestig op Jesus, die leidsman en die voleinder van die geloof, dat ek nooit ooit my oog van u sal afhaal nie, maar dat ek altyd, that I will lift up my gaze and I will look at the cross. Kyk na hom, die een wat op die houtpaal hang, die seun van die mens, die Christus, uit liefde het God hom gestuur. Ons kom met 'n diepe, diepe dankbaarheid. Ek bid vanmôre, Here, as hier iemand is wat nog hierdie vrede van vergifnis van sonde nog nie gesmaak het, dat hulle nou op hulle knieë sal gaan en sal sê, Here, ek hef my oë op na die kruis. Ek bely en erken dat u die Christus is,
vergewe my. Dank je, Heere, vir die woord vandag. Laat die liefde, die trouw en die seën wat ons wees is wat ons verder gaan in die dag. En dat ons hierdie woord kostbaar en nabij in ons hart zal bewaar. Al die dae van ons leven, wanneer die duivel kom en hy blameer ons en hy beskuldig ons en hy verklaar ons veroordeeld, dat ons sal teruggaan naar die voet van die kruis en net weer een keer opkyk en sê, daar is my sonde, my Jesus, my saligmaker, my Heere en my God. Amen. Mag Heere jou seën, Heere vir jou. Kom kuier aan die saal as jy wil, by Nokskoffie is oop. En vanaand om 6:30 is ons aanddiens. Pastoor Dion het ook volgende die tweede diens om 10:30. Jy is ook welkom. Mag die Heere jy seën. Baie dankie.